Okay, so today we're going to talk about Elasties and Onelastiese botsings. And before we can talk about that, we first need to talk about what we call a geïsoleerde stelsel. En 'n stelsel basies bestaan uit 'n voorwerp of 'n paar voorwerpe en miskien daardie voorwerpe beweeg. En wanneer ons sê dat dit is geïsoleerd, dit beteken dat die resulterende krag as gevolg van die eksterne kragte is gelyk aan 0. So daar is geen kragte buite die stelsel, so buite die voorwerp wat op daardie voorwerp inwerk. So byvoorbeeld een van hierdie eksterne kragte will be wrywing. So as ons die wrywing kan weglaat, dan sê ons hierdie voorwerp wat beweeg is 'n geïsoleerde stelsel. Nou, vir enige geïsoleerde stelsel, so let me write that down. Vir enige geïsoleerde stelsel P totaal word behou. And what that means is that, kom ons sê byvoorbeeld daar is 'n botsing wat plaasvind in ons stelsel, of daar is 'n ontploffing. Die totale momentum voor die botsing of die ontploffing moet dieselfde wees as die totale momentum na daardie botsing of ontploffing. So gewoonlik het ons nie net een voorwerp in ons stelsel, ons sal seker 2 voorwerpe het en miskien hulle beweeg na mekaar, dan bots hulle. So what that basically means, what we can then write here, is that the momentum van voorwerp nummer 1 voor die botsing of ontploffing, plus die momentum van die tweede voorwerp voor die botsing of ontploffing, is gelyk aan die momentum van die eerste voorwerp na die botsing of ontploffing, plus die finale momentum van die tweede voorwerp na daardie botsing of ontploffing. And then you just put in the massa van 1, beginsnelheid van 1, plus massa van 2, beginsnelheid van 2, is gelyk aan massa van 1, eindsnelheid van 1, plus massa van 2, eindsnelheid van 2. And this we call die wet van behoud van lineaire momentum. Dat vir 'n geïsoleerde stelsel die totale momentum bly dieselfde of bly behou, bly dieselfde voor en na die botsing of ontploffing. Now we also get so vir van die botsings of ontploffings, what we will have is that die kinetiese energie kan ook behoue wees. En as EK behoue bly, so as EK behou word en P totaal bly behou, dan sê ons het 'n elastiese botsing. So basis, that means that so similarly here, net soos hierso, die totale
kinetische energie voor is gelijk aan die totale kinetische energie na die botsing of ontploffing. So again, we'll go through the same motions. So EK van die eerste voorwerp in die begin plus EK van die tweede voorwerp in die begin is gelijk aan EK van die eerste voorwerp eind of finaal plus EK van voorwerp 2 finaal. And again, you remember from grade 10, om kinetische energie uit te werk, you say a half m1 begin kwadraat plus a half m2 begin kwadraat is gelijk aan a half m1 finaal kwadraat plus a half m2 finaal kwadraat. Nou, die twee voorwaardes hier is baie belangrik. Die eerste een is dat die EK moet behou word en die totale momentum moet behou word. Dan sê ons het 'n elastiese botsing. Now this is not always going to be the case. So die enigste elastiese botsing wat ons kry hier op die aarde is botsings tussen subatomiese deeltjies. Sub here means binne, atomies binne die atoom. En die enigste deeltjies wat ons in atome gaan kry is mis protone, elektrone, neutrone. So dit is net wanneer hierdie subatomiese deeltjies met mekaar bots wanneer ons 'n elastiese botsing sal kry. Alle ander botsings is onelasties. Onelastiese botsings. Alle ander botsings is onelasties behalwe die tussen subatomiese deeltjies. So this means that die twee voorwaardes hier gaan wees. Nummer 1 is dat die totale momentum van die stelsel bly behou. En 2 EK totaal bly nie behou nie. So alle ander botsings behalwe die tussen subatomiese deeltjies. En wat gebeur met hierdie alle ander botsings is dat die kinetiese energie voor is gewoonlik groter as die kinetiese energie na. Omdat van hierdie kinetiese energie gaan omgeskakel word na klank, na lig of na hitte. So bijvoorbeeld if you got a botsing tussen twee motors, what will most likely happen is that meeste van daardie kinetiese energie gaan omgeskakel word na klank. That's why you're going to hear a big crash. Omdat die kinetiese energie was verander of omgeskakel na klankenergie.
So let's look at some examples. Die eerste een sê hier vir ons, motor A beweeg wes met 'n konstante snelheid van 28 meters per sekonde. Dit bots met die agterkant van motor B wat in dieselfde rigting beweeg teen 16 meters per sekonde. Na die botsing beweeg motor B wes met 'n snelheid van 24 meters per sekonde. Die massa van motor A is 600 kg en die van motor B is 900 kg. Bereken die snelheid van motor B na die botsing. So remember, always first what we must do is kies 'n positiewe rigting. So aanvaar na wes as positive. So remember, we have here north, south, west, west. So let's draw a picture of the situation. So ons het voor die botsing en na die botsing. So we are told that motor A is agter motor B. So let's say this is motor B and here is motor A. En al twee beweeg in 'n westelike rigting. So this one, A beweeg teen 28 meters per sekonde en B beweeg teen 24 meters per sekonde. Na die botsing, so die A bots met B. Na die botsing ons word gesê, this is 16. This is 16 meters per sekonde. Dit is na die botsing dat B nog steeds in 'n westelike rigting beweeg met 24 meters per sekonde. En ons moet nou A se snelheid uitwerk. So we write down the information that we are given. So we know, so hier die snelheid van B aan die begin will be plus 16 meters per sekonde, omdat ons het wes as positief gekies. Die beginsnelheid van A is also going to be positive, 28 meters per snelheid. Die eindsnelheid van B is ook plus 24 meters per sekonde en ons wil die eindsnelheid van A uitwerk. Ons word gesê dat die massa van A is 600 kg en die massa van B is 900 kg. So to work this out, we're going to use die wet van behoud van lineêre momentum, wat vir ons sê dat die totale momentum voor die botsing is gelyk aan totale momentum na die botsing. Totaal momentum voor will be momentum van A aan die begin plus momentum van B aan die begin. Dat is gelyk aan die momentum van A finaal plus momentum van B finaal. And if we substitute that in, well not substitute but write that out, we have massa van A 4A begin plus massa van B 4B begin is equals to massa van A 4A finaal plus massa van B
4b final. And then we substitute the information we have. So the massa van A 600, massa van beginsnelheid van A is plus 28, massa van B is 900, beginsnelheid van B plus 16, massa van A 600, we are looking for the eindsnelheid van A, massa van B 900, 4b final plus 24. So that gives us 16,800, 14,400, 600 VAF plus 21,600. And then these two together gives us 3,1,200, 600 VAF plus 2,600, 3,200 minus 2,600 gives us 600 VAF. These two gives us 9,600 is 600 VAF. So VAF is 9,600 over 600. So a VAF is gelijk aan 16 meters per second. The antwoord is positive, so we can write it as 16 meters per second. Work on a westelijke rigting. Let's have a look at another one. So hier die een vraag vir ons. Bepaal of die botsing in die vorige voorbeeld elasties of onelasties is. So om die eindsnelheid van A uit te werk, we used behoud, die wet van behoud van lineaire momentum. So ons weet die lineaire momentum word behoud. Die eerste voorwaarde is klaar daar. So we can write that down. Number 1, ons weet dat lineaire momentum word bou. Now we need to find out wat van die totale kinetische energie word dat ook bou. So what we need to do is ons moet die totale kinetische energie voor die botsing uitwerk and then we'll do it na die botsing. So let's do that. So voor die botsing it will be kinetische energie van A in die begin plus kinetische energie van B in die begin. That's a half massa van A 4A begin kwadraat plus a half massa van B 4B begin kwadraat. So we substitute the numbers in. Die massa van A 600, die beginsnelheid van A was 28 kwadraat plus a half massa van B 900, 4B begin 16 kwadraat. So here we get 235,200 plus here in 5,200 and together that gives us 350,400 joules. So that is the totale kinetische energie voor. Now we must work out hier ka totaal na die botsing. So again that will be IK van A finaal plus IK van B finaal. I have M van A, 4 van A finaal kwadraat plus I have M van B, 4 van B finaal kwadraat. That is I have 600 4A finaal is 16 kwadraat. I have
904 B finaal is 24 kwaadrat. So that gives us, so here we got 76800 en hier kry ons 259 and together they give us 336,000 joules. And as you can see, hier die getal is kleiner as die getal. So EK word nie behou nie. And we know that as die kinetiese energie nie behou word nie, dan het ons 'n onelastiese botsing. Alright, let's do another one. So here it says a 1 kilogram trolley en 'n 2 kilogram trolley is verbind met 'n veer. Veer is a spring, if I remember correctly. Hulle word in 'n rusposisie gehou. Die twee trolleys skei uit mekaar uit na hierdie ontploffing. Die eerste trolley het 'n snelheid van 5 meters per sekonde na links. Die tweede trolley het 'n snelheid van 2.5 meters per sekonde na regs. Bewys dat die momentum behou word gedurende die ontploffing. So, first things first. Kies 'n positiewe rigting. So aanvaar na regs as positief. Ons het, kom ons teken die ding voor die ontploffing. En na die ontploffing. So let's just see. So die eerste trolley beweeg na links. En die eerste trolley is die 1 kilogram one. En die tweede trolley, and it goes to the right, to the left rather. Die tweede trolley gaan naar rechts and it is 2 kilograms. So hier is hulle voor die ontploffing. Hulle is verbind met 'n veer. So this will be the first one and that will be the second one. En hulle staan stil. En dan na die botsing, hulle word van askies die ontploffing, hulle skei van mekaar. En nommer 1 beweeg na links teen 5 meters per sekonde. En nommer 2 beweeg na regs teen 2.5 meters per seconds. So we can write out using the directions that we have chosen. Now before we do that, ons weet dat m nummer 1 is 1 kilogram en m nummer 2 is 2 kilogram. So en 4 van nummer 1 aan die begin, because they're standing still, is 0 meters per secondes. Dieselfde met 4 van nummer 2 aan die begin, 0 meters per second. Hier, 4 van nummer 1 finaal is 5 meters per secondes en dit gaan negatief wees, want na rechts is positief, so na links gaan negatief wees. En dan 4 van 2 finaal will be plus 2.5 meters per second. So what we need to show is that ons moet bewys dat die momentum behou word. So ons moet die totale momentum voor die ontploffing uitwerk en na die ontploffing om te sien is die twee dieselfde. So voor die ontploffing we've got P, let's say P totaal voor en dit is gelyk aan P van 1 in die begin
plus P van 2 in die begin, M141I plus M242I. M1 is 1, 41I is 0, M2 is 2, 42I is 0. That's 0 plus 0, which gives us 0 kilograms meters per second. P totaal na die botsing will be P van 1 finaal plus P van 2 finaal, which is M141 finaal plus M242 finaal, which is M1 is 141 finaal minus 5. M2 is 2 kilogram, 42 finaal plus 2.5. That gives us minus 5 plus 5, which is 0 kilogram meters per secondes. So die totale momentum voor die botsing is 0 kilogram meters per secondes en die totale momentum na die ontploffing is 0 kilogram meters per secondes. Dat wil sê totale momentum word bou.